So Hannah Harper was gisteraand gekroon as America se Idol gewees en as jy haar journey gevolg het, sy gesien het haar eerste audisie het sy gedoen met hierdie liedjie String Cheese wat sy self geskryf het en dit het gegaan oor haar postpartum depression en hoe sy op die bank gesit het en vir die Here gebid het en gesê het, "Hoorie, vat net hierdie van my af weg." En he did. Sy sê, "I kicked it in the butt." En sy het haar hele journey gospel gesing en dit was so amazing, maar die liedjie begin deur te sê sy weet dat 9 tot 5 nie altyd wat sou nie vir haar bestem gewees het nie. Sy het geweet sy wil 'n tuisbly mamma wees en mens maak keuses in jou lewe. En ek het so 'n paar maande terug gekies om my 9 tot 5 neer te sit en hierdie Legacy Builder program te vat en dit my eie te maak. En as jy Michelle O'Neil se journeys gesien het, hoekom sy die Legacy Builder program begin het, sal jy sien haar hart was ook om meer tyd saam met haar familie te spandeer. So ek dink 'n mens is op die regte pad. En ja, dit werk. So vir my werk dit. En mens kan keuses maak en wat jy nie verander nie, kies jy. So ek moes 'n verandering in my lewe bring om beter te doen. Ek het besef ek moet bydra tot in finansiëel. My man kan nie alleen alles dra nie, so ek moes help en dit was die oplossing om daar te wees vir my familie en ook te kan bydra. En dit is wat hierdie program vir my gegee het. Dis nie 'n quick reach nie, jy gaan 'n bietjie tyd moet insit. Maar ek meen, terwyl jy scroll, terwyl jy langs die netbalveld sit, terwyl jy by die kospotte staan, kan jy 'n legacy bou en jy kan daar wees vir jou familie met hierdie program. En dit is wat dit so spesiaal maak, deur net 2 ure 'n dag te werk. En dan soos ou Hannah, jy weet, daar te wees vir haar familie en dan nou nog American Idol te wees, want ons is mammas, ons kan redelik alles aanpak en dit maak werk. So as jy meer wil weet hoe hierdie journey vir jou kan werk, comment vir my of WhatsApp my. Dan stuur ek vir jou 'n gratis replay aan of 'n gratis Zoom meeting waar jy rustig kan luister en kan in die self die jou eie navorsing kan doen rondom dit. En ja,